That song, I'm a donkey. Storietyd saam Ouma Donkie is altyd vet pret. So kom klein goed, wil julle vandag se storie hoor? Nou toe, kom skuif nader. Hallo maatjies. Ag, dis darem maar te lekker om weer hier saam met julle te kuier en lekker storietyd te hou, nie? Nou ja, toe ek hoop dat julle soet was vandag. Nee, was julle soet? Ag, ouma glo julle was soet gewees. Soet kinders gewees. Nou, wie van julle hou van koekies bak? Ja, ek hoor daar's 'n paar stemmetjies wat sê ek. En wie van julle hou daarvan om koekies te eet? Ja, dis selfs nog lekkerder as om koekies te bak, nie? En dan dit heerlik lekker te versier. Maar sommige koekies is nie eers nodig om te versier nie. Hulle is sommer net so lekker, veral as hulle so warm uit die oond uitkom. Ooh, en dan ruik die kombuis so lekker, nê? Ek hoop julle mammas of oumas bak darm vir julle lekker koek en laat darm so nou en dan toe dat julle bietjie saam kan bak, nê? Dis mos lekker om daai deegbak met die soet mengsel so uit te lek, nê? Nou ja, vanaand se storie is gaan juis oor so 'n lekker gebakkery. Hierdie storie se naam is Die Gemmerbroodman. Julle het al dalk van hom gehoor, nê? Die Gemmerbroodman. Een mooi sonskyndag het 'n ou vrou gemmerkoekies gebak. Sy het 'n bietjie deeg oorgehad en besluit om 'n gemmerbroodman vir haar man te bak. Sy het vir hom oë van rosyntjies en knope van kersies gemaak en vir hom 'n glimlag opgesit met 'n stukkie lemoenskil. Toe druk sy die koekies en die gemmerbroodman in die oond. 'n Rukkie later, toe die koekies klaar gaar gebak was, het sy die bakplaat uit die oond gehaal. Die gemmerbroodman het skielik van die bakplaat afgespring en reguit deur toe gehardloop. Die ou vrou het agter hom aangehardloop met haar man agterna, maar hulle kon nie die gemmerbroodman vang nie. Hy het uitgeroep: "Hardloop maar so vinnig as wat julle kan. Julle kan my nie vang nie. Ek is die gemmerbroodman." Die ou hond in die hondehok het agter die ou man en die ou vrou aangehardloop, maar hy kon ook nie die gemmerbroodman vang nie. Die gemmerkat, wat in die son lê en slaap het, het agter die hond aangehardloop, maar sy kon ook nie die gemmerbroodman vang nie. Hy het uitgeroep: "Hardloop maar so vinnig as wat julle kan. Julle kan my nie vang nie. Ek is die gemmerbroodman." Maatjies. En toe volg die bruin koei in die weiveld net agter die kat aan. Maar sy kon ook nie die gemmerbroodman vang nie. En die swart perd in die stal het agter die koei aangehardloop. Julle so lekker lang ry is hulle nou agter hierdie gemmerbroodman aan, maar hulle kon nie die gemmerbroodman vang nie. Hy het net uitgeroep: "Hardloop maar so vinnig as wat julle kan. Julle kan my nie vang nie. Ek is die gemmerbroodman." Die vet pink vark in die varkhok het agter die perd aangetrippel, maar sy kon ook nie die gemmerbroodman vang nie. Die hoenderhaan het agter die vark aangeflap en gekraai, maar hy kon ook nie die gemmerbroodman vang nie. Al wat hulle gehoor het is: "Hardloop so vinnig as wat julle kan. Julle kan my nie vang nie. Ek is die gemmerbroodman." Hy het gehardloop en gehardloop en die ou vrou en die ou man en die hond en die kat en die koei en die perd en die vark en die hoenderhaan het almal agterna gehardloop. Hy het gehardloop tot hy by 'n rivier kom. Dit was die eerste keer vandat die gemmerbroodman uit die oond gespring het dat hy moes ophou hardloop. Help! Help! Hoe kan ek die rivier oorsteek? Roep hy benoud. 'n Slinkse jakkals doem skielik langs hom op. "Ek kan jou oor die rivier vat," sê die slinkse jakkals. Die gemmerbroodman het op die jakkals se rug gespring en die jakkals het in die water ingeloop. "My voete raak nat," kla die gemmerbroodman. Sit op my kop," glimlag die jakkals. Dat jy net sy klomp skerp tande sien. Die jakkals het verder geswem. "My voete raak nog steeds nat," kla die gemmerbroodman weer na ruk. Sit op my neus," glimlag die jakkals, dat jy selfs meer skerp tande sien. Die gemmerbroodman het op die jakkals se snoet geklim en met 'n vinnige hap eet die jakkals hom heeltemal op. Oh, maatjies! Toe die jakkals aan die oorkant van die rivier uit die water klim, het daar van die stoute gemmerbroodman net 'n paar krummels oorgebly. Die ou vrou en die ou man, die hond en die kat, die koei en die perd, die vark en die hoenderhaan het almal huis toe gegaan en die gemmerkoekies gaan eet. Dit was heerlik. Nou ja, toe ek hoop julle hou ook van gemmerkoekies. Kyk, dis darem maar lekker as hulle net so warm uit die oond uitkom. Jy moet darem net so 'n bietjie blaas nie. Ons sukkel nou nie so warm dat hulle ons brand nie, maar ooh maatjies, tuisgebakte koekies is darem maar lekker en hulle kan 'n mens se huis darem maar so heerlik laat ruik, nie? Of wat sê ouma? Nou ja, toe. Dit is nou tyd vir slaap. Ja. Julle moet soet wees en julle moet lekker slaap. En julle moet droom van die heerlikste koekies. Mooi bly. Tot volgende keer.